Hoekom sing die drie? To the extreme, I rock a mic like a vandal. Dwars deur my. Jy staan gereed, die kom hemel besem in. Hulle hou naweek, want hierdie Saterdag skop 'n nuwe program op SABC 3 af oor doen dinge vir jou aftyd. Ons gesels rugby met Loot de Jager. Katlego Maboe wys ons waar hy bly en Hemelbesem vat ons op 'n graffiti roete. 7 uur Saterdag aand hou ons naweek. Find it on 3.